Okay, ons is by Mine Action Series graad 12 se konsolidasie oefening nommer C. So dit is by oefening 1, hoofstuk 1. Okay, so ons het 'n reghoekige oppervlak word ingesluit tussen 'n muur en 'n U-vormige heining soos getoon. Okay, so daar's 'n muur en dan hier is die oppervlakte. Kan 'n stoep wees of iets, weet nie, hulle sê nie. Die totale lengte van die heining wat nie die muur insluit nie. Okay, so dit is daai is 60 meter. So daai plus daai plus daai is 60 meter. Okay, so sê hulle bepaal die uitdrukkings in terme van x en y. Okay, so kom ons kyk hierso. Ons het by 1, so ons het die omtrek, so hulle sê daai ene plus daai ene. Okay, en dan het ons plus die ene hierso 60 meter, so dan kry ons 2x, okay, plus y is gelyk aan 60 meter. Okay, so ons kan dan sê, dit wil sê y is gelyk aan 60 minus 2x en ons kan sê x is gelyk aan, okay, so dan vat ons die y oor, so ons die y gaan oorgaan eerste, so hy word dan 60 minus y. Okay, en dan deel ons al twee kante met 2. Okay, dit gee vir ons dan 30 minus y oor 2. Okay, so daar is nou die twee ons x en y kan skryf. Ok, so nou het ons hier by vraag 2, vra hulle vir ons, toon die oppervlakte tussen die muur en die heining is area is gelyk aan minus 2x kwadraat plus 60x sal wees. Ok, so ons het die oppervlakte, so ons is na 2 gaan. Area is gelyk aan lengte maal met die breedte, wat in hierdie geval is x maal y, of y maal x. Y is die lengte. Okay, so ons het 'n y-waarde, het ons hier onder. Okay, so ons het daar y-waarde. So ons soek hierdie nou net in terme van x. So jy kan sien net daar is ons x. So dan sit ons net die in van 60 minus 2x. En dan maal ons dit net met x, dan kry ons daar so 60x minus 2x kwadraat. En ons kan net die minus 2x kwadraat voorsit plus 60x. Okay. So daar het ons nou die area verteenwoordig van dit. Okay. So die laaste vraag, bepaal die grootste moontlike oppervlakte wat ingesluit kan word tussen die muur en die heining. Okay, so hoe dit werk is x kan lengte verskil en y kan lengte verskil. So as ons, kom ons kyk gou of ons 'n reghoekie kan trek en hom daar op sit. So jy sien ons kan die x en die y's kan heeltyd groter en kleiner word en dit. So ons moet kyk wat is die grootste hoeveelheid area, wat sy maksimum area wat jy kan kry as hierdie x en y rondbeweeg in verskillende kombinasies het. Okay, so as ons na 3 kyk, so en minimum en maksimums gaan jy gewoonlik lees jy af op grafieke. Okay, so as ons na vraag 3 kyk, en dan kan ons nou kyk na die formule wat ons hierso kry. Okay? So hierdie is 'n parabool en sy ax is negatief, so dit vir ons sê dit is 'n sad face parabool. Okay. So en wat op 'n sad face parabool gebeur op die bopunt waar hy draai, is gewoonlik waar jy die maksimum waardes kry. Okay, sodat jy die maksimum waardes op sy draaipunt. Okay, so en dan hierdie draaipunte kan nou wees, so ons het nou 'n grafiek hê wat so lyk en ons het die x waarde hierso en ons het dan die areas op die y-as. En iewerste is hierdie grafiek lê hy so iewerste en ons moet net daai draaipunt kry. Okay. So ons weet dat die draaipuntformule Daai punt se x waardes, okay, se x waardes is gelyk aan die b gedeel deur 2a wat ons nou van die formule kry as ons sê ax kwadraat plus bx plus c. Okay, so dan kry ons daarso is b en dit is die a. Okay, so en as ons nou na ons formule gaan kyk, hier enetjie hierso. So dan kan ons sien, ons het daarso, het ons die ax kwadraat plus bx plus c, c is dan net 0. Okay, so wat sê dat hy nie 'n y-afsnit het nie. Okay, so die y-afsnit of hy die y-afsnit, hy gaan deur die y-afsnit. So die parabool mag dalk lyk of hy so deurgaan. Okay. So dit ons nou kyk is die draaipunt. Okay. So as ons nou kyk, dit wil sê die x waardes gaan gelyk wees aan b oor 2a. So b is dan 60 en 2a is minus of 2 minus 2. Okay, so dit gee vir ons 60 op minus 4 en dit gee vir ons minus 15. Okay, so nou wat ons moet doen is net op minus 15 wil ons net dan gaan invervang op die formule, die area formule is dan minus 2 15 kwadraat plus 60 maal 15. Okay, so 15 kwadraat, so ons kan sê 15 maal 15 maal met minus 2 is 1 is minus 450. Plus 60 maal 15 is 900. Okay, so dan kry ons area is gelyk aan 450 vierkante meter. Okay, so onthou jy gaan hierdie meer kry in die parabole wat hulle maksimum waardes vra, en as jy 'n parabool wat so kry in 'n vraag, skal hulle dalk ook vra wat is die minimum waardes, en die minimum en maksimum waardes van parabole kry jy op hulle draaipunte.